Ok julle, ons begin met 'n nuwe boek. Ons begin met Spreuke, die Spreuke van Salomo, hoofstuk 1, inleiding. Die Spreuke van Salomo, die seun van Dawid, die koning van Israel, om wysheid en tug te ken, om woorde van insig te verstaan, om aan te neem tug wat verstandig maak, geregtigheid en reg van regverdigheid, om aan die eenvoudige skranderheid te gee aan die jongeling kennis en oorleg. Laat die wyse luister, dan sal sy insig vermeerder, en die verstandige sal verstandig gedagtes verkry. Om 'n spreek en beeldspraak te verstaan, die woord van die wyse manne en hulle raaisels. Standvastigheid teen versoeking in die vrees van die Hemelse Vader, vanaf vers 7. Die vrees van die Hemelse Vader is die beginsel van kennis. Sotte verag wysheid en tug. My seun, luister na my tug van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Want dit is lieflike kraans jou hoof en sierlike kettinge vir jou hals. My seun, as die sondaars jou wil verlei, moet jy nie inwillig nie. As hulle sê, gaan saam met ons, laat ons loer op bloed, laat ons onskuldig voorlê sonder oorsaak, laat ons hulle lewendig verslind soos die doderyk en die gesonde soos die wat in die kuil neerdal. Allerhande kosbare goed sal ons vind, ons huise sal ons volmaak met byt. Jy sal jou lot onder ons werp, onder ons sal almal een beurs hê. My seun, gaan nie met hulle saam nie, op die weg nie, hou jou voete terug van hulle pad, want hulle voete hardloop na die kwaad, en haas hulle om bloed te vergiet. Want die net word te vergeefs uitgesprei voor die oë van allerhande voëls. So loer hulle op hulle eie bloed, hulle lê hulself voor. So gaan dit met almal wat onregverdig wins maak. Dit ontneem die besitter die lewe. Oproep van die hoogste wysheid aan die onkundiges, vanaf vers 20. Die wysheid roep hardop daarbuite, sy verhef haar stem op die pleine. Op die hoek van die rumoerige strate roep sy, by die ingange van die poorte in die stad spreek sy haar woorde. Hoe lank sal julle eenvoudiges die eenvoudigheid lief hê en die spotters lus hê om te spot en die dwaase kennis haat? Wend julle tot my teregwysing, dan laat ek my gees vir julle uitstroom. Wil ek my woorde aan julle bekend maak? Omdat ek geroep het en julle geweier het, ek my hand uitgestrek het en niemand geluister het nie, en julle al my raad nie opgevolg en van my teregwysing nie wou geweet het nie. Daarom sal ek ook lag by julle ondergang. Ek sal spot as julle verskrikking kom. As julle verskrikking kom soos 'n onweer en julle ondergang soos 'n stormwind aankom, as benoudheid en angs julle oorval, dan sal hulle na my roep, maar ek sal nie antwoord nie. Hulle sal my soek, maar my nie vind nie, omdat hulle die kennis gehaat het en die vrees van die Hemelse Vader nie verkies het nie, van my raad nie wou weet nie, al my teregwysing verag het. Daarom sal hulle eet van die vrug van hulle wandel en versadig word van hulle planne. Want hulle eie afkeerigheid maak die eenvoudiges dood, en hulle eie sorgloosheid rig die dwaase te gronde. Maar die wat na my luister, sal veilig woon en gerig wees teen die skrik vir die onheil. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 2, die waarde van wysheid. My seun, as jy my woorde aanneem en my gebooie by jou bewaar, sodat jy jou oorlaat, luister na wysheid, jou hart neig tot verstand. Ja, as jy na die insig roep, na die verstand jou stem verhef,
As jy daarna soek, soos na silwer, en dit naspeur soos verborgde skatte, dan sal jy die vrees van die Hemelse Vader verstaan en die kennis van God vind. Want die Hemelse Vader gee wysheid, uit sy mond kom kennis en verstand, en hy bewaar hulp vir die opregtes. Hy is 'n skild vir die wat in regskappe wandel, deurdat hy die paaie van die reg bewaak en die weg van sy gunsgenote bewaar. Dan sal jy geregtigheid en reg verstaan en regverdigheid, elke goeie pad, want wysheid sal in jou hart kom en kennis vir jou siel lieflik wees. Oorleg sal jou oor jou wag hou, verstand sal jou bewaak, om jou te red van die weg van die slegte, van die mens wat valse dinge spreek, van die wat die paaie van opregtheid verlaat en om weer van duisternis te wandel, die wat hulle verheug in die kwaad doen, wat juig oor die valse streke van die slegte, van wie die paaie verkeerd is en wat afwyk in hulle spore, om jou te red van die vreemde vrou, van die ontuchtige wat met haar woorde vlei, wat die vriend van haar jeug verlaat en die verbond van haar God vergeet, want haar huis sink weg na die dood en haar paaie na die skimme. Almal wat by haar ingaan, kom nie terug nie en bereik die paaie van die lewe nie, sodat jy kan wandel op die weg van die goeies en die paaie van die regverdiges kan hou, want die opregtes sal die land bewoon en die regskappenes daarin oorbly. Maar die goddelose sal uit die land uitgeroei en die ontroues sal daaruit weggeruk word. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 3. My seun, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal die lente van dae en die jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Blind dit om jou hals, skryf dit op die tafel van jou hart, dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense hê. Vertrou op die Hemelse Vader met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Hemelse Vader en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Vereer die Hemelse Vader uit jou goed en uit die eerstelinge van jou inkomste. Dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskype oorloop van mos. My seun, verag die tug van die Hemelse Vader nie, en laat sy kastyding nie jou weersin wek nie. Want die Hemelse Vader tugtig hom wat hy liefhet, ja, soos 'n vader die seun in wie hy behaag het. Gelukkig die mens wat wysheid gevind het, en die mens wat verstand verkry. Want die verkryging daarvan is beter as die wat silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. Dit is kosteliker as korale en al jou klein node kan daar nie mee vergelyk word nie. In sy regterhand is die lente van dae, in sy linkerhand rykdom en eer. Sy weë is lieflike weë en al die paaie is vrede. Dis 'n lewensboom vir die wat dit aangryp, en elkeen wat dit vashou is gelukkig. Die Hemelse Vader het deur wysheid die aarde gegrond, deur verstand die hemel vasgestel. Deur sy kennis het die watervloede oopgebreek en het die wolke dou gedrup. My seun, laat dit nie uit jou oë wyk nie. Bewaar, beleid en oorleg. Dan sal die lewe wees vir jou siel en 'n versiersel vir jou hals. Dan sal jy veilig jou weg bewandel en jou voet nie stamp nie. As jy gaan lê, sal jy nie skrik nie, en lê jy dan sal jou slaap soet wees. Jy hoef nie bang te wees vir die skielike skrik of vir die ondergang van die goddeloses as dit kom nie, want die Hemelse Vader sal jou vertroue wees, en hy sal jou voet bewaar vir die struik. Hou
'n weldaad nie terug van hom aan wie dit toekom as dit in jou mag is om dit te doen nie. Sê nie vir jou naaste nie, gaan en kom terug, dan sal ek môre gee terwyl jy dit het. Bewerk geen onheil teen jou naaster terwyl hy vol vertroue by jou woon nie. Twis nie sonder oorsaak met 'n mens as hy jou geen kwaad gedoen het nie. Wees nie afgunstig op 'n man van geweld en verkies geen een van sy weë nie, want die verkeerde is vir die Hemelse Vader 'n gruwel, maar sy verborgenheid is met die opregtes. Die vloek van die Hemelse Vader is in die huis van die goddelose, maar hy seën die woning van die regverdiges. As dit spotters betref, spot hy, maar aan die ootmoediges gee hy genade. Die wyse sal eer beerwe, maar die dwaase behaal skande. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 4. Verkry wysheid en vermy die goddeloosheid. Hoor julle seuns na die tug van die Vader, en luister om insig te leer ken. Want ek gee aan julle goeie leringe, verlaat my onderwysing nie. Want toe ek 'n seun was by my vader, teer en 'n enigste voor my moeder, het hy my geleer en vir my gesê, laat jou hart my woorde vashou, en onderhou my gebooie, dan sal jy lewe. Verkry wysheid, verkry insig, vergeet nie en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. Die beginsel van wysheid is, verwerf wysheid en verwerf insig deur al wat jy besit. Hou dit hoog en dan sal dit jou verhoog. Dit sal jou eer as jy dit omhels. Dit sal 'n lieflike krans gee vir jou hoof. Dit sal jou 'n sierlike kroon verskaf. Hoor my seun en neem my woorde aan, dan sal die lewensjare vir jou vermeerder word. In die weg van die wysheid onderrig ek jou, en laat jou die spore van opregtheid betree. As jy loop, sal jou tree nie belemmer word nie, en as jy hardloop, sal jy nie struikel nie. Hou vas aan die tug, laat dit nie los nie. Bewaar dit, want dit is jou lewe. Kom nie op die pad van die goddelose en betree nie die weg van die slegtes nie. Vermy dit, gaan nie daarop nie, wyk daarvan af en gaan verby. Want hulle kan nie slaap as hulle geen kwaad doen nie, en hulle slaap is weg as hulle nie tot 'n val bring nie. Want hulle eet brood van die goddeloosheid en drink wyn van die gewelddadigheid. Terwyl die pad van die regverdiges is soos die lig van die môreglans, wat al helderder word tot die volle dag toe. Is die weg van die goddelose soos duisternis, hulle weet nie waarvoor hulle sal struikel nie. My seun, luister na wat ek jou sê, neig jou oor tot my woorde, laat hulle nie wyk uit jou oë nie, bewaar hulle binne in jou hart, want hulle is lewe vir die wat hulle vind, en genesing vir hulle hele liggaam. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Verwyder van jou die valsheid van mond, en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Laat jou oë reguit kyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. Wyk nie regs of links af nie. Hou jou voete ver van boosheid. Tot sover. Ons gaan aan met Spreuke 5. Waarskuwing teen ontugtige vrou. My seun, luister na my wysheid. Neig jou oor tot my insig, dat jy volle oorleg kan behou en jou lippe kennis kan bewaar. Want die lippe van die vreemde vrou drup heuningstroop en haar verhemelte is gladder as olie. Maar op die end is sy bitter soos wilde als, soos 'n swaard aan die weerskante skerp. Haar voete daal na die dood toe af, haar tree streef na die doderyk toe.
dat sy die pad na die lewe nie sou inslaan nie, wankel haar gange sonder dat sy dit weer weet. Luister dan nou na my, julle seuns, en wyk nie af van die woorde van my mond nie. Hou jou weg ver van haar af, en kom nie naby die deur van haar huis nie, sodat jy nie jou bloei aan ander gee nie, en jou hare aan een wat onbarmhartig is nie, sodat vreemdes hulle nie versadig met jou vermoë en jou moeitevolle arbeid in die huis van die uitlander kom nie. En jy uiteindelik moet steen as jou liggaam en jou vlees verteer is, en moet sê, hoe het ek die tug gehaat en my hart die kastyding versmaad, en nie geluister na die stem van my onderwysers, en geen gehoor gegee aan die wat my geleer het nie. Amper was ek heeltemal in die ongeluk, in die vergadering en die gemeente. Drink water uit jou eie reënbak en strome uit jou eie put. Sal jou fonteine buitentoe oorstroom, waterstrome op die pleine? Hulle moet vir jou alleen wees en nie verander saam met jou nie. Mag jou fontein geseënd wees en verheug jou oor die vrou van jou jeug, die lieflike wildsbokkie en die aanvallige steenbokkie. Laat haar boesem jou altyd vermaak, mag jy in haar liefde gedurig deur bedwelmd wees. Maar waarom sou jy, my seun, by 'n vreemde bedwelmd raak en die boesem van die ontuchtige omhels? Want elke mens se weë is voor die oë van die hemelse Vader, en hy weeg al sy gange. Sy eie ongeregtighede vang hom, die goddelose, en in die vangstrikke van sy sonde word hy vasgehou. Hy sal sterf deur gebrek aan tug, en deur die grootheid van sy dwaasheid sal hy dwaal. Tot sover. Okay, ons gaan aan met Spreuke 6. Teen borg staan 7 dinge wat God haat. My seun, as jy vir jou naaste borg gestaan het, vir 'n vreemde jou handslag gegee het, verstrik is in die woorde van jou mond, gevang is deur die woorde van jou mond, doen dan dit, my seun, om jouself te red, want jy het in die hand van jou naaste geraak. Gaan werp jou neer en bestorm jou naaste. Gun jou oë geen slaap en jou ooglede geen sluimering nie. Red jou soos 'n gemsbok uit die hand, en soos 'n voël uit die hand van 'n voëlvanger. Gaan na die muur, luiaard, kyk na sy weë en word wys. Hy wat geen aanvoerder, opsigter of heerser het nie, maak sy brood klaar in die somer, bære sy voedsel weg in die oestyd. Hoe lank, luiaard, sal jy bly lê? Wanneer sal jy opstaan uit jou slaap? Nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus. So kom dan jou armoede soos 'n rondloper en jou gebrek soos 'n gewapende man. 'n Deugniet, 'n kwaaddoener is hy wat met valse mond rondloop, wat met sy oë knip, met sy voete beduie, met sy vingers tekens gee, in wie se hart valse streke is, wat altyd onheil bewerk en tweedrag saai. Daarom sal die ondergang skielik kom, onvoorsiens sal hy verbreek word, sonder dat daar genesing voor is. Hierdie 6 dinge haat die hemelse Vader, en 7 is vir sy siel 'n gruwel. Trotse oë, 'n leenagtige tong, en hande wat onskuldige bloed vergiet. 'n hart wat onheilsplanne beraam, voete wat haastig na die kwaad toe loop, een wat as valse getuie leuns uitstrooi en tussen broers tweedrag saai. Waarskuwing teen 'n slegte vrou vanaf vers 20. Bewaar, my seun, die gebod van jou vader, en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Bind dit gedurig deur op jou hart, en hang dit om jou hals. Mag dit jou lei as jy wandel oor die wag, en oor jou wag hou as jy slaap,
en jou toespreek as jy wakker word. Want die gebod is 'n lamp en die onderwysing 'n lig en die teregwysing van die tug 'n weg tot die lewe. Om jou te bewaar vir 'n slegte vrou, vir die gevlei van 'n vreemde tong. Begeer haar skoonheid nie in jou hart nie en laat sy jou nie vang met haar ooglede nie. Want vir 'n hoer verval 'n mens tot 'n stuk brood en 'n ander se vrou maak jag op 'n kosbare lewe. Kan niemand vuur in sy skoot dra sonder dat sy klere verbrand? Of kan iemand 'n gloeiende kool loop sonder dat sy voete brandwonde kry? So is dit met hom wat by die vrou van sy naaste ingaan. Elkeen wat haar aanraak sal nie ongestraf bly nie. 'n Dief word nie verag nie. Hy steel om sy begeerte te bevredig nie, omdat hy honger het. En as hy uitgevind word, moet hy 7voudig vergoeding gee. Al die goed van sy huis moet hy gee. Hy wat oorspel pleeg is sonder verstand. Hy wat sy eie lewe wil verwoes, hy doen so iets. Sla en skande sal hy kry, en sy smaad sal nie uitgewis word nie. Want jaloersheid is 'n toorngloed in 'n man, en op die dag van wraak verskoon hy nie. Hy neem glad geen losprys in aanmerking nie, en hy willig nie, al maak jy 'n omkoopgeskenk nog so groot. Tot sover.